gedenkteken vir Maria van Bethanië. En terwyl hy in Bethanië in die huis van Simon die Melaatse was, terwyl hy aan tafel was, kom daar 'n vrou met 'n albaste boks met baie kosbare nardesalf. En sy het die boks gebreek en dit op sy kop uitgegooi. En daar was sommige wat by hulself verontwaardig was en gesê het, waarom is hierdie verkwisting van die salf gemaak? Want dit kon vir meer as 300 pennings verkoop gewees het en aan die armes gegee gewees het. En hulle het teen haar gemurmureer. En Jesus sê, laat haar staan, waarom pla julle haar? Sy het 'n goeie werk aan my gedoen, want die armes het julle altyd by julle, en wanneer julle wil, kan julle aan hulle goed doen, maar aan my het julle nie altyd nie. Sy het gedoen wat sy kon. Sy het vooraf gekom om my liggaam te salf tot die begrafnis. Voorwaar ek sê vir julle, oral waar hierdie evangelie in die hele wêreld verkondig sal word, sal ook daarvan gespreek word wat sy gedoen het tot 'n gedagtenis van haar. MARKUS 14 vers 3 tot 9. Het Jesus Christus red. Sy sal seun baar, en jy moet hom Jesus noem, want hy sal sy volk van hulle sondes verlos. Matteus 1 vers 21. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore maar gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Johannes 3:16. Jesus sê vir hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Johannes 14:6. Saligheid is ook in niemand anders nie, want daar is geen ander naam onder die hemel wat onder die mense gegee is waardeur ons gered moet word nie. Handelinge 4:12. Want ek het in die eerste plek aan julle oorgegee wat ek ook ontvang het, dat Christus vir ons sondes gesterf het volgens die skrifte, en dat hy begrawe is, en dat hy op die derde dag opgestaan het volgens die skrifte. 1 Korintiërs 15:3-4. En wie ons die verlossing het deur sy bloed, die vergewing van sondes na die rykdom van sy genade. Efesiërs 1:7. Vier waarhede wat jy ons volledig moet verstaan. 1. God het jou so lief. Hy wil hê dat jy die ewige lewe in die hemel saam met hom het. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Johannes 3:16. Hy wil hê dat jy oorvloed en sinvolle lewe saam met hom het. Die dief kom nie, maar om te steel en om te slag en te verwoes, ek het gekom dat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Johannes 10:10. En spuite hiervan, ervaar baie mense nie 'n sinvolle lewe nie en is nie seker of hulle die ewige lewe het nie weer op eentje. 2. Die mens is van nature sondaar. Daarom was hy geskei van God. Almal het sonde, want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Romeine 3:23. Want hetsig is die wortel van alle kwaad. 1 Timoteus 6:10. Die loon van die sonde is die dood. Want die loon van die sonde is die dood. Romeine 6:23.
Hebel spesifiseer twee soorte dood, fysische dood, en soos die mense bestem is om eenmaal te sterwe, maar daarna die oordeel, Hebreërs 9 vers 27. Geestelike dood of ewige skeiding van God in die hel, maar die vreesagtiges en die ongelowiges en die gruwelikes en moordenaars en hoereerders en tovenaars en afgodedienaars en al die leenaars hulle deel is in die koel wat brand met vuur en swaal. Dit is die tweede dood, Openbaring 21 vers 8. Mens, aangesien sy sonde van God geskei is, WAT is die oplossing vir hierdie probleem. Ons denk dikwels dat die oplossings is godsdienst, goeie werke en goeie maniere, maar daar is net een oplossing van God. 3. Jesus Christus is die enigste weg na die hemel. Dit is Godse verklaring. Jesus sê vir hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Jesaja 1:14-6. Hy het die volle straf betaal vir ons sondes, want Christus het ook eenmaal vir die sondes gely, die regverdige vir die onregverdiges, om ons tot God te bring. Gedood na die vlees, maar levend gemaak deur die gees, 1 Petrus 3:18. In wie ons die verlossing net deur sy bloed, die vergewing van sondes na die rykdom van sy genade, Efesiërs 1:7. Hy het die belofte van die ewige lewe, hy wat in die Seun glo, het die ewige lewe, en wie die Seun nie glo nie, sal die lewe nie sien nie, maar die toorn van God bly op hom. Johannes 3:36, want die loon van die sonde is die dood, maar die gawe van God is die ewige lewe deur Jesus Christus, onse Here. Romeine 6:23. Hier, ons moet in Jesus Christus glo om gered te word. Ons redding is van die genade van God deur geloof in Jesus Christus. Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie. Dit is die gawe van God, nie uit werke nie, sodat niemand mag roem nie. Efesiërs 2:8-9. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Romeine 10:13. Tondorse gebed, bid dit met geloof, Here Jesus, baie dankie dat U my lief het. Ek bely dat ek 'n sondaar is en ek vra om U vergifnis. Dankie vir die KRISSTRF. Begrafnis en opstanding om vir al my sonde te betaal. Ek vertrou as my Heer en Verlosser. Ek aanvaar jou geskenk van die ewige lewe en ek gaan my lewe aan jou oor. Help my om al jou opdragte te gehoorsaam en behaaglik in jou wil te wees. Amen. As jy op Jesus Christus vertrou het, het die volgende met jou gebeur, nou het jy die ewige lewe saam met God. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe kan hê, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Johannes 6:40, al jou sondes is betaal en vergewe. Verlede, hede, toekoms, maar hierdie man, nadat hy een offer vir die sonde is vir ewig gebring het,
het gaan sit aan die regterhand van God, Hebreërs 10 vers 12. Hy is 'n nuwe skepping in God se aangesien. Dis die begin van jou nuwe lewe. As iemand dan in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die oude dinge het verby gegaan. Kyk, alles het nuut geword. 2 Korintiërs 5 vers 17. Jy het 'n kind van God geword, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan die wat in sy naam glo, en jy is een, 12. Goeie werke is nie 'n manier vir ons om gered te word nie, maar 'n bewys of vrug van ons verlossing. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God vooraf bestem het, sodat ons daarin kan wandel. Efesiërs 2 vers 10. God seën jou.